Tydig daarso aan die afspring. So die een is jou perseel moet en nuwe standaarde wat daarvoor aan voldoen moet word om ingerig te kan word. Dis die een gedeelte. Maar terselfdertyd moet jy eers identifiseer of sekere goeders nie regtig in 'n remote gedoen kan word nie. Jy weet, mense nog steeds van die huis af gewerk kan kry en dieselfde funksies kan verrig nie. Waar dit nie moontlik is nie, hulle kan hulle dan terugkom. Maar dan moet jy eintlik eerste plek om te begin is identifiseer watse van daai mense wat terugkom is mense wat onder vulnerable tipe omstandighede is. Jy weet, is dit mense wat een of ander toestand het wat saam met dit gaan wat kan veroorsaak dat, jy weet, COVID virus vir hulle meer gevaarlik sal wees. So dis een van die goeders wat jy ook moet begin. So jy moet eintlik begin met wat se employees moet terugkom en wat se van daai employees kan veilig terugkom dan. En dan moet jy ook oorgaan na die persele toe. Jy weet, is jou perseel reg ingerig vir verantwoordelike terugkeer en, jy weet, wetlike aspekte daarso omtrent.